baie van die mense wat Jesus tydens sy aardse bediening teëgekom het, was siek, partymal selfs dodelik siek. Hulle het om Jesus saamgedrom op soek na genesing en om rus van lyding te kry. Dit is boonop ook wat hulle ontvang het. Soms het hy net 'n woord gespreek en hulle was dadelik gesond. Ander kere het hy die siekes aangeraak en dan is hulle op 'n wonderbaarlike wyse genees. Soms het hy hulle weggestuur en dan is hulle op pad huis toe genees. Jesus het mans, vroue, kinders, jode, nie-jode, die rykes en ook die beskeie armes genees. Die ergste gevalle van malaatsheid en blindheid kon hom nie troef nie. Hy het selfs diegene met die ergste siekte denkbaar, namelijk die dood, genees. Van dees week bekyk ons twee sulke genesings. In die een geval was die sieke in so 'n toestand dat hy nie juis op eie stroom kon bereik nie. Sy simptome was duidelik sigbaar. In die ander geval het die leier nie sigbare simptome gehad nie. In beide gevalle het die genesing geskied toe en ook hoe God dit beskik het. Rus van pyn en lyding is dus ons tema. Ons bekyk ook die vraagstuk waarmee elkeen van ons al op een of ander tydstip in ons Christelike wandel gestoei het. Wat as 'n mens se gebede om genesing nie verhoor word nie? Hoe vind 'n mens dan berusting? Baie welkom by nog 'n bespreking van ons les saam SSL. Hi, welkom by Sabbatskool les. Soos jy kan sien, is ons bietjie hier so buite in 'n restaurant en die plek se naam is Konderdek hier so en welkom. Ons wil vir hulle baie dankie sê dat hulle ons toelaat om hier so opnames te doen. Ons is hierdie week by les 8 vir 14 tot 20 Augustus en ons kyk na vry om te rus. Ons geheeteks vind ons in Psalm 27 vers 1 en dit lees soos volg: Die Here is my lig en my redder. Vir wie sou ek bang wees? Die Here is my toevlug. Vir wie sou ek vrees? Psalm 27 vers 1, ek lees weer. Die Here is my lig en my redder. Vir wie sou ek bang wees? Die Here is my toevlug. Vir wie sou ek vrees? Psalm 27 vers 1. Ons sê welkom vir Piet, wat weer saam met ons die lesie bespreek. Baie dankie Piet, dat jy bereid is. Dankie David, dis 'n plesier. 'N Bietjie ander omstandighede vandag. Ander atmosfeer, so ons praat die kykers om bietjie geduldig te wees met die byklanke. Maar ek glo ons sal ek as jy net tydjie. Ek glo so. Piet, sal jy vir ons open met gebed? Seker. Dankie. Vader, ons dankie vir hierdie nuwe dag. Ons dank Here dat ons ook bietjie in ander omstandighede kan wees. Vader, maak nie saak waar ons is nie. Here, U Gees en U hand lei ons ongeag waar ons mag wees. En ons vra Here dat ons ook hierdeur versterk kan word in Jesus naam. Amen. Amen, dankie Piet. Soos julle kan hoor, is dit besig hier so om welkom. Dit lyk of dit einde van die maand is. Maar soos ek nou gesê het, ons is by Konderdek, 'n pragtige restaurantjie, waar mens hier bo ook op die dek kan sit, waar ons tans sit. En soos julle kan hoor in die agtergrond, ek dink, hoor julle die stofsuier. Hier was ook jou curry, so terwyl jy 'n lekker ete kan geniet en hulle pryse is nie sleg nie. Ek sal vir julle 'n paar foto's en videootjies wys, soos wat jy nou kan sien. 'N baie goeie diens, baie vriendelike mense, baie lekker kos en hulle maak jou voertuig regtig baie mooi skoon. So ons sê vir hulle weer eens dankie dat hulle vir ons hierdie geleentheid skep dat ons hier kan opneem. Weer eens jammer vir die agtergrondgeluide. Maar ons het probeer, ons bes probeer en ons hoop dit werk dat ons stemme daarom baie duidelik is. Soos ek reeds gesê het, ons is by les 8. Vry om te rus. En Piet, as ons na Sondag toe gaan, is die opskrif helende rus. Ja. Ja, David, ek meen dit is algemene kennis dat ons wanneer ons siek is, het ons helende rus nodig. Ons kan nie herstel as ons nie in 'n rustende posisie is. En dit sluit baie dinge in. Dit sluit liggaamlike rus en verstandelike rus in. Want wat die dokter vir jou sê nadat jy nou 'n hele sak medisyne gekry het vir 'n sekere diagnose, gaan klim in die bed. As jy griep het, vir het 14 dae of 2 weke. Weet, so jy kan maar kies hoe lang jy dit wil hê. Maar die groot ding is,
rus is uiters noodzakelijk. So wat het ook voor ons sê is dat, en dan praat ook van siekte wat potentieel levens bedreigend is. Ons leef in die tydperk van COVID, ons het nou al verliese nabij ons gevoel van mense wat dood is as gevolg van COVID, en dit is een levensbedreigende omstandighede waarin ons huidig lewe. Al hierdie beperkings en dinge wat hierdie hele situasie op ons bring, het een groot invloed op die mens vandag. Nie net lichamelik, maar geestelik. Kinders vandag voel half onzeker oor dinge, want dan gaan hulle skool toe, dan gaan hulle skool toe, dan, weet jy, dit is baie moeilik. En elke mens het een sekere maatstaf nodig van sekuriteit. En wanneer ons nie helende rus het nie, ontneem dit ons van hierdie helende sekuriteit wat ons veronderstel is om te hê. En dit is so belangrik dat ons moet besef dat dit wat in die verlede gedoen het, die verkeerd wat ons in die verlede gedoen het ten opsigte van ons gezondheid, kan nie weggedoen word deur op te hou met die verkeerde, wel, ons moet ophou met die verkeerde ding, bygesê, maar ons sal die gevolge daarvan dra. So as ons dwelms gebruik het vir 'n lang tydperk, dan sal dit ons gezondheid beïnvloed, en ons kan nie daardie gevolge ontkom nie. Maar wat wel kan gebeur is dat te midde van ons lichamelike skade wat gedoen is, kan ons gees genees word deur die Here. Hy gee ons daai vryheid, hy gee ons daai oorwinning oor daardie sondeprobleem. En dit is belangrik, want die vraag wat gevra word, het ons 'n wegsteeksondetjie wat ons troetel? En hoe struikel ons gereeld vir hierdie wegsteeksonnetjie? Net vir 'n paar gerede dat ons het vertroetel en ons het nie vir die Here wil gee nie. Dit kan gevaarlik wees as ons dit nie doen. So ons gaan vandag kyk na die verlamde man van Kapernaum. Nou, straks genoeg, Kapernaum het ook aan die see van Galilea gelê. En Jesus was daar besig, en hy was eintlik vriendelik ontvang daar. Hy was nie so vriendelik ontvang op ander plekke nie. Maar hier het ons nou 'n man wat deur die dak gelaat word deur sy vriende, omdat die mense om Jesus gedrom het. Nou besluit, luister, die naaste manier is deur die dak. Hy was nou fout met die man. Hy is siek. Hy is liggaamlik siek, hy is verlam. Maar sy groot probleem wat Jesus raak sien, wat die mens baie keer nie raak sien, is sy geestesgesondheid. En dit is wat Jesus eerste raak sien. Want hoekom kom ons na Jesus toe? Hoekom het hy vir die vriende gesê, luister, het maak nie saak, ek neem maar, hy was so seker by ander dokters van sy tyd. En hy het besef, luister, die enigste wat my kan gesond maak is Jesus. Want hy het gehoor van mense wat al gesond geword het. En hy het gesê, ek wil Jesus toe gaan. En dit is vir ons so baie belangrik in vandagse tyd waar ons lewe ook, is dat ons moet besef dat die skepingsplan was nie veronderstel dat die mens pyn en lyding moet hê. Ja, die verlossingsplan was vir die mens om in volmaakte omstandighede te lewe, maar as gevolg van sonde. En ons moet dit pertinent reg verstaan. Die Here het selfs in Job se tyd het hy hierdie ding toegelaat, maar hy het ook beperkings ingestel vir die Satan. En so glo ek ook dat die Here seker ding in ons lewe toe, maar hy beperk die Satan, want hy wil weet, ons moet weet waar ons verlossing vandaan kom. So ek wil nie graag hier onder selfs in die tyd wat die mens van Jesus se tyd, het mense gesê, hoorie, maar bied nou gesondig, hoekom is die man nou so, weet, en hulle, want die vraag wat gestel word hier so, wanneer iemand siek raak, is dit nie 'n goeie ding om te begin vingerwys. Dit sal nou absoluut ondiplomaties wees.
om vir 'n persoon wat baie jare lank gerook het en hy het opgehou vir 'n tydperk en hy kry byvoorbeeld longprobleme, longkanker of wat ook al of asemhalingsprobleme om te sê luister, jy wou mos al die jare rook en kyk nou wat met jou gebeur. Dit moet ons klap nie doen nie. Wat ons moet doen en soos in die geval van hierdie vriende want as ons gelees Jesus het vir hierdie man gesê want hy het hom gesê jou sonde is jou vergewe. Dus hy vriend hom die eerste ding wat hy vir hom sê jou sonde is vergewe want dit was hierdie man se grootste behoefte. En is dit nie maar ons behoefte ook vandag nie? Of ons dit wil erken of nie. Ons grootste behoefte is om hierdie helende verstandelike rus te. Jesus sê kom na my toe en ek sal julle rus gee. En hy sê ook op 'n ander plek dat hierdie rus wat hy vir ons wil gee gaan ons verstand te bowe. Ons kan dit nie verstaan nie. Vriende, as julle rus wil hê wat bo ons verstand is, die beginpunt is Jesus. So dit is vir my belangrik dat ons dit net in konteks kan verstaan. Baie dankie Piet, baie dankie. Luisteraars, kykers, ek julle aanmoedig hierdie vraag hieronder by elke dag om het saam met ons te bespreek. Hier is 'n kommentaar gedeeld hieronder, ook op ons Facebookblad, op ons webtuiste is daar plek vir kommentaar. Bespreek asseblief vir die lesie saam met ons. Ons hoor graag van u. Ek lees die vraag net weer. Wanneer iemand siek raak, is dit nie 'n goeie ding om te begin vingerwys nie. Maar hier is nou 'n ander punt ook wat gemaak word. Dit sê verder, terselfdertyd is kennis oor die oorsaak van 'n bepaalde siekte soms van kardinale belang in die pad na herstel. Hoe so? Gesels met ons asseblief en deel die gedagtes met ons. Ons sal dit baie baie waardeer. Kom ons beweeg na maandag toe vir 16 Augustus is behandel die oorsaak. So Piet, hierso het ons nou te doen met hierdie man wat verlam is, sy vriende bring hom na Jesus toe. Hulle kan nie inkom nie, daar's te veel mense. Hulle gaan boop die huis, hulle breek deur die dak en hulle sak om neer voor Jesus. En soos wat jy sê, baie baie belangrik, Markus 2 vers 5. Die eerste ding wat Jesus vir hom sê is en toe Jesus hulle geloof sien, sê hy vir die verlamde seun, jou sondes is jou vergewe. Nou die ou word ingedra, dis ooglopend dat wat sy simptome is, jy kan sien hy's verlam. Ja. So hy's 'n verlamde man. Nou ons mense is geneig om as ons siek is, ons weet nie regtig ons is siek voor ons hierdie simptome van dat jy siek is het nie, nê? So ons is geneig om eerder die simptome te wil behandel. Ja. Maar ons weet die beste manier is om die wortel van die siekte te behandel. En hierdie was ook Jesus se benadering geweest. Hy het geweet hierdie man het hierdie skuldgevoel in sy hart gedra. Dit wil voorkom asof hierdie sonde hom beval het as gevolg van 'n sonde en dit het hom vreeslik baie gepla. Soveel so sy grootste begeerte was nie liggaamlike genesing nie, maar weer om daai kontak tussen hom en God, daai muur wat tussen hom en God opgebou is, gevolg van 'n sonde, wat daai muur afgebreek moet word, dat hy weer kontak met God. Daarom sê Jesus vir hom, jou sondes is jou vergewe. Jesus spreek die diep gewortelde oorsaak, spreek hy aan. Hierdie innerlike wroeging wat hy gehad het van die skuldgevoel. Nou die godsdienstige leiers is baie geskok toe Jesus dit sê natuurlik, want ons lees in Markus 2 vers 6 tot 9, lees ons die volgende. En sommige van die skrifgeleerdes het daar gesit en in hulle harte geredeneer. Waarom praat hierdie man so godslasterik? Wie kan sondes vergewe behalwe een, naamlik God? En Jesus het dadelik in sy gees geweet dat hulle by hulle self so redeneer en hy sê vir hulle, wat redeneer julle oor hierdie dinge in julle harte? Wat is makliker om vir die verlamde man te sê die sondes is jou vergewe of om te sê staan op en neem jou bed op en loop? Ja, nou, al twee is heeltemal buiten die mense se vermoë. Ja. Maar wat my so interessant is, ek het in my geestelike wandel, ek vir baie jare gesukkel om die vergifnis van die Here aan te neem. Dit was my baie moeilik geweest, want ek was diep bewus van die sondige mens wie ek is. En hierdie gedeelte spesifiek het my oë oopgemaak. Nou Jesus sê baie plekke, sê mense genees, gaan en sondig nie meer nie. En dan wonder mense, maar die persoon wat siek gewees, hoekom sê hy gaan en sondig nie meer nie? Nee? En dan kom het by hierdie gedeelte uit, waar die eerste ding wat Jesus aanspreek, is hy sê,
jou sondes is jou vergewe. En wat my so mooi is, is die res. Ek moet gou so toe gaan, ek het hom nou nie hier so op hierdie dit is Markus 2, nê? Want ek kom net gou Markus hoofstuk 2. Ek wil dit net vir ons lees en dit is vers ek gaan van vers 9 af waar Jesus sê, wat is makliker om vir die verlamde man te sê die sondes is jou vergewe of om te sê staan op, neem jou bed op en loop. Ja. En luister wat sê Jesus hierso. Hy sê maar dat julle kan weet dat die seun van die mens mag het om op die aarde sonde te vergewe, sê hy vir die verlamde man, ek sê vir jou, staan op, neem jou bed op en gaan na jou huis toe. En dadelijk staan hy op en neem sy bed op en gaan voor die oog van allemaal uit, zodat allemaal verbaas was om God verheerlik en sê, so iets het nog nooit gebeur, hy het nog nooit gesien nie. So, wat vir my so wow was hier so, hoekom het Jesus so baie mense genees? Ja, hy gee om vir hulle. Maar wat is die geestelike doel daarachter? Hy het in dorp deurgaan, as hy in alle kant van die dorp deurgaan, of as hy die dorp verlaat, was daar geen ziekte. Nie verkoue nie, griep nie, nie niks nie. Belang niks nie. Niks nie. Wat is die doel, wat probeer hy vir ons sê? En hier is die antwoord. Die feit dat hy dit kon doen, sê vir ons, hy het ook mag om ons sondes te vergewe. Maak jy saak wat die siekte is nie. Maak jy saak wat jou sonde is nie. Hy is gewillig en bereid om ons te genees. Van daai sondes, om ons te vergewe en ons te genees. So dit beklemtoon daai diep ding, want ek het al baie gedink, Here, hoe kan jy my vergewe? Ja, het hierdie mense genees, maar hulle was nie so sleg soos ek gewees nie. En daai genesing is eintlik vir my vertel, en deur hierdie verhaal, maar dis juist die bewys dat hy kan my sondes vergewe. En dit was vir my so prachtig gewees. Piet, hier is een vraag hieronder wat ek wil lees, en weer eens kijkers, ek wil die aannooi en luisteraars, om hierdie vraag saam met ons te beantwoord. Ons webtuis is een besonderhede is hieronder. Jy kan het om ons YouTube-blad kry. En ons Facebook-blad, ons webtuis, al die besonderhede daaronder. Jy kan ook les 8 aflaai. Daar is een skakel hieronder wat sê les 8. En dit is die PDF-vorm. Dan kan jy dit ook vir jyself daar so saam met ons deurgaan. Druk asjeblief die duimpje op knoppie. Vertel vir ons dat jy dit ook geniet. En die van jy wat voordeel trek hier uit, ach, ons sal het waardeer as jy vir ons ook een donatie kan gee. Die vraag hieronder by maandag is, hoe kan een mens innerlijke rus en vrede smaak, selfs al verhoor die Here nie ons gebede om geneesing nie? Nou, Piet, hier is een belangrike vraag, my tyd, weet ek, is uit, maar ek wil graag, ons moet vinnig net hierna kyk. Hoe kan een mens innerlijke rus en vrede smaak, selfs al verhoor die Here nie ons gebede om geneesing nie? En dit is vir my een baie belangrike, wanneer ek vir iemand bid, ek het al baie mense wat siek was, mense wat op sterwe was, gebid Here asseblief, tot eer van u naam, maak hierdie persoon gezond. En dan had het nie gebeur, hoe kan een mens rus vind? Iemand het vir my een keer gesê, ja maar, hoekom bid julle nie vir persoon nie? As julle geloof gehad het, sou julle kon gezond gebid het. Maar ons moet besef, ons leef in 'n sondige wêreld. En dood is deel van hierdie wêreld. En solank as wat ons in hierdie wêreld is, gaan ons met dood te doen kry. Wat gaan gebeur as God elke gebed wat gebid word vir iemand wat siek is of wat doodgaan, as hy dit verhoor, dan gaan niemand ooit doodgaan, niemand gaan ooit siek wees, en ons gaan nie die gevolge van sonde kan sien en ervaar en beleef nie, en verlang na 'n beter wêreld van sondelose bestaan nie. En dit is waar ons hoop moet lê. Jesus wat ons kom haal, die einde maak in die sondige wêreld, en ons 'n nuwe lewe, 'n nuwe aarde waar geen dood gaan wees, gaan gee nie. Maar dan sê jy so, of ten minste al verhoor hy dit nie in die teenswoordige wêreld. Dus ja, daar is dinge wat nie nou verhoor gaan word. Maar elke siekte gaan genees word wanneer Jesus kom. En ons het die graftyd opwek met hernuwe nuwe liggame. Prys die Here. Ok, dinsdag 17 Augustus, Piet. Hy weet, ja, nou kom ons by 'n baie ander ondervinding. En dit praat hier van Elia. Nou ons gaan terug na die Ou Testament toe. En hier is twee absolute teenoorgestelde gebeurtenisse in die lewe van Elia. Hy is op 'n geestelike hoog, want hy getuig voor almal, die hele volk, en hy het ook vir hulle gesê, kies vandag wie julle wil dien. Jy weet, amper soos Josia, jy weet, maar julle moet vandag kies, en die volk het hom nie geantwoord nie. So daar was baie onsekerheid gewees, want die Baalprofete van Jezebel was daar, en
interessant, vrienden, gaan lees hierdie gedeelte, want daar is soveel pitkos hierin, wat vir ons vandag nog steeds van toepassing is. Elias, soos ek sê, op hierdie geestelike hoog, ne, 850 baalprofete word doodgemaak. Hy het gespot met die baalprofete en gesê, hoor jy, maar praat bietjie harder, weet, miskien hoor jylle God jylle nie, miskien slaap hy. En ons weet wat met Elia gebeur het, hy het daai offer nat gegooi met water, hoeveel keer, dit moest twee keer, as ek het recht kon onthou, nee. En hy het gebid, en die Here het vuur gestuur, en hy offer, en die klippe, en die water, en alles verteer. En so doen dit, hy gewys dat hy lewende God is. So, nou, dink aan hy geloof, wat hy moes gehad het, om bid te bid voor al die mense. Absoluut, absoluut, hy, daar was geen onzekerheid in sy hart nie. Sy, en dit is belangrik, dat ons, wanneer ons ding in ons leven aandurf, is ons seker van ons saak, of is daar so'n bietjie twyfel, en dit is absoluut belangrik, want nadat hierdie ding plaasgevind het, die koning, Herodes, by Jezebel gaan vertel wat gebeur het, en sy het die boodskapper gestuur, en vir Elia laat weet, dit wat jy aan my profete gedoen het, jy is volgende, ek gaan dit aan jou doen. En onmiddellik skrik Elia om buiten weste, en hy hardloop. En hy gaan kry weg. En, ja, ons weet hoe die Here het nou hom nie verlaat nie. Elia gaan in die woestijn in. En hy gelê daar onder een besembos, en hy sê, ach Here, ek het genoeg gehad, ek kan nie meer nie. Die Here laat ek toch net sterf, jy weet, want hy sterf liever van natuurlijke oorzake, van, weet, gebrek aan kos en water, as wat hy dier, weet, Jezebelse mense weet gedood gaan word. En die Here sê, nee man, die weet, hy stuur toe engel, want hy val toe in slaap en toe hy wakker word, toe staan daar engel. En met toonbrood, weet, met brood en met water, met sy eet en drink, dat jy versterk word, fysisk versterk kan word. Nou, hier is hy die middel van die woestijn. En die Here vergeet hom nie. Die Here geef hom wat hy menslik nodig het. Dit is uiteens belangrik dat ons hierdie punt ook recht verstaan. Baie mense is op 'n plek waar hulle, en ons dink baie keer mense het net geestelike opdrag. Nee. Mense het fysiese behoeftes ook. As 'n mens honger het, moenie vir hom sê, broer, ek gaan vir jou bid, dat jy iets kry om te eet nie. Nee, gee jy vir hom iets om te eet, want jy weet wat sy behoefte is. Ok, kom ons los het daar, want dit is een baie belangrike punt. Alhoewel Elia nie depressie leier was, het hy hier in onzekere omstandighede gewees. Hy het wel depressie ervaar. En dit is uiters belangrik dat ons kykers moet besef dat enige mens kom op een stadium in sy leven waar hy twyfel oor sekere dinge. En hier sê Elia, Here, laat ek maar doodgaan. Ek meen, hoe laag moet jy daal om sulke woorde te uiter? Om te sê, Here, laat ek maar liever net doodgaan, want ek is eers, ek is slechter as my voorvaders, weet, ek is, en, Here sê vir my, Elia, maar ek sê klaar met jou, ek het werk vir jou, weet, en ons weet, hy moes die koning gaan inseen, en hy, daar was werk vir hom gewees. Nou, die les praat hier so van, op een tyd keer oorval depressie, menstalig en stilletjies. Nou, dit is uiters belangrik om dit te weet, want die feit van die saak is dat ons het nie altyd een wapenrusting aan vir hierdie type van ding wat na ons toe kom. Dit kom stilletjies, dit vat ons onverwacht, dit kom stadig en dit kan verskillende dinge wees. Dit kan verlies van iemand wees naby jou, dit kan verlies van een troeteldier wees, dit kan verlies van inkomste wees, kan een verlies van geestelike sekerheid wees, soos in Elia's geval. Hy was geestelik gerettel, as ek die Engelse woord kan sê. Nou, ek weet, ek wil nie baie hierover praat nie, maar as ons gaan kyk, dit wat die lesie praat van uitmergelende 24 uur in die lewe van Elia. So, ons kan op die een oomblik hier hoog wees, en die volgende oomblik is die mat onder ons uitgeruk, en ons weet nie wat ek kan toe nie. En dit is
Dit is waar die Here vir Elia gekry het. Hom gesê het, luister, Elia, ek ken jou daarbo. Elia, ek sien waar jy hieronder. Maar die Here is dieselfde. Ons is die ou wat hierdie soos die Engelsman sê fight or flight meganisme in ons lewe toepas, verstaan jy? Eers het Elia geveg en tweedens het Elia weggehardloop. En ons gaan nou 'n bietjie later kyk om mens raak moeg om weg te hardloop. En Elia was so moeg geweest dat hy gewens het om te sterf. Maar wat ek eintlik vir ons daarby wil sê is dat die Here het vir hom gesê dat nee boetie, ek het werk vir jou. Ek is nie klaar met jou. So versterk, gaan terug met die pad wat jy gekom het, want ek het werk vir jou. So dis wat ek vandag vir ons kykers ook wil sê, en dit is so belangrik dat ons al moet besef dat het maak nie saak waar ons onsself bevind in ons huidige omstandighede in ons lewe nie. As ons in 'n gat is van depressie of 'n gat is van onsekerheid, wat sê die Here? Kyk boontoe waar ons hoop en leiding vandaan kom. Psalm weer, so ons die broers en susters gaan lees Psalm en gaan sien hoe openlik Dawid en die psalmskrywers was wanneer hulle praat met hulle verhouding met die Here, en dit is absoluut opbouwend as een mens na hierdie dinge kyk. Ja, baie dankie Piet. Woensdag vir 18 Augustus, te moeg om te hardloop, soos wat jy nou reeds gesê het, hoor hy nou van Jezebel. Maar voordat hy kom met die berg Karmel, en ons het gesê dat, wow, hierdie man het geloof in God. Hier is hierdie kragtige, en hy spot ook om met hulle. Toe die Baalpriesters nie vir die hemel uit kan kom om hulle offer te verbrand. Hy sê, daar was geen sekerheid, onsekerheid in sy geen, hy spot toch met hulle, hy sê vir hulle, skree bietjie harder, miskien slaap, en hy sê, tot, miskien is op die toilet, sê vir hulle. En toe hulle nou dit nie recht kry nie, bid hy, en voor al die mense, in vertrouwen weet wat God gaan doen, Amen. En God stuur die vuur af. Maar toe kry nou die nuus van hierdie Jezebel wat sê, hey, ek gaan jou doodmaak want jy al my priester doodgemaak, en hy skrik om boeglaan vir 'n vrou. Nee? En iewerskielik vind ons 'n ander type man, wat nou hier in die woestyn gaan wees. Ek wil dit vir ons lees in 1 Konings 19 vers 4. Gaan hy en hy, en ons lees maar self, het hy dag reis ver in die woestyn ingegaan en daar onder 'n besembos gaan sit en gewens dat hy mag sterwe, en hy sê, dit is genoeg, neem nou my siel weg, Here, want ek is nie beter as my vaders nie. Nou in die eerste plek, hierdie groot geloofsman, hy is bang vir hierdie vrou, en hy sê, hy is nou moeg, hy het nou genoeg gehad, hy kan nie meer nie, hy wil sterwe. Nou dit gebeur baie keer, dat daar mense is wat hulle self vind in 'n situasie, waar hulle voel, ek kan net nie meer verder gaan. Hulle nie meer lewe nie. Die lewe is net nie meer die moeite werd nie. En ons gaan nou gaan ons na die vraag kyk. Ja. Maar, my vraag wat ek ook wil vraag is, hoekom sê hy dat sy, hy sê, want ek is nie beter as my vaders nie. Hoekom is hy nou so depressief? Hy besef, die lesie sê vir ons, hier besef hy, nou hardloop hy weg. Hy het so pas dat hy hierdie groot hervormingsgeleentheid gehad om die mense te lei wat nou gestaan het vir die Here na wat hulle gesien het, en die hart loop hy weg, hy moet daar wees vir die volk en hy is nie daar vir die volk nie. Here, laat ek maar doodgaan, ek is niks beter as my voorouers nie. En hierdie pynlike oomblik van selfondersoek het hom diep getref, en hy het te staan gekom voor sy eie mens wees. Nou dit gebeur ook baie, ek ervaar dit gereeld. Waar ek tot die besef kom, oh wow, mense, jy wat rarig, en jy noem jouself een kind van die Here, wat doen ek nog hier so? Dan wonder een mens, en een mens voel als depressief, jy voel, ek probeer so lang vir die Here leef, ek kry het net die recht nie, dan sien ek hierdie swakhede in my, maar het is so belangrik, want het is so makkelijk om selfsugtig te raak, of te dink, ach, ek is te oulik, kyk hoe te oulik is ek, ek doe nie meer daar nie, ek doe nie meer die nie. Daar is ons daai gelykenis wat Jesus vertel, van die skrifgeleerde, die fariseer en die tollenaar. En die fariseer sê, dankie dat ek nie soos hy is nie, ek gee tiendes, ek doen dit. En wat doen die fariseer, ach die tollenaar,
en laat sakke sy kop en hy sê, Here, wees my sondaar genadig. En hy is nader aan die koninkryk van God. So, broers en susters, dis baie keer baie swaar wanneer die Here ons swak dinge, ons foute, ons sondes in ons openbaar, maar is van uiters belang. God is besig om in ons te werk, om ons te help om gevormd te word meer na die karakter van ons heiland Jesus Christus. So, dis baie baie belangrik. Dit kan een besonderse pijnlijke openbaring wees, om jezelf te zien soos wat jy werkelijk is. Ja. Maar weer eens, ons het hoop. Dit sê so, depressie het een manier om een mens af te trek soos een drijfstand van self verafskie. Soms begin jy self te dink dat die dood al uitweg is. Nou, hier is wat Elia gedink, die dood is die enigste uitweg. En ons weet wat die uitkomst toe was. Toe was het nie wat hy gedink het nie, recht? Ja. Maar God het een ander gedachte met hom gehad. Hy het nog soveel meer werk gehad. Hy moes iets anders daarop bly. Ja. En in die pad sit om God te dien. Amen. Recht? Ja. En hierdie man is opgeneem. Ja. Hy het nie die dood gesien nie. So ek wil net sê, as daar iemand is vandag, wat voel dat die dood die enigste uitweg is, moet nie die duivel glo nie. Dis nie waar nie. Al lyk dit hoe donker, Godse uitkomst vir u is definitief nie die dood nie. Ja, nie, precies. Daar is werk wat u kan doen. En ons leef in die tyd wat ons moontlik die Here kan sien, kom op die wolke, so moontlik gaan u die geleentheid hê soos Elia, om die Here lewendig te kan sien, kom op die wolke, en kan lewendig opgevat word, sonder om die dood te sien. So moenie die duivel, asseblief, moenie die duivel se leuns glo nie. Dit sê so, dit wil voorkom of hierdie onaangename siekte, dit is nou hierdie depressie. Depressie, ja. Nee? Elia te beurt geval het. Alles is net een te veel. Hy sê, ek het nou genoeg gehad, Here, neem maar my lewe, want ek is niks beter as my ouers nie. Maar die groot geneesheer, hier is my so mooi, hy het Elia nie veroordeel. Yes. Wanneer ons voel soos het ons voel, depressief en teleurgesteld in onszelf, moet ons onthou, ons gevoel maak nie, of dikteer nie, hoe God na ons kyk. Hier is een aanhaling in Steps to Christ, bladsy 97, wat sê, soms het die mens geen bewyse, geen wonderbaarlike getuienis om te toon dat ons verlosser met medelee en liefde oor ons gewaak het, toe dinge skeef geloop het nie. Toch was en is dit so, selfs al voel die mens nie sy aanraking op 'n tastbare wyse nie, onderskraag die Here ons met sy groot liefde en barmhartige teederheid. Ja. Steps to Christ, bladsy 97. Ja. Die Here begryp, hy besef, ons is stof. Ja. Hy weet, die pad is vir ons baie lang. Ja. En hy het nie net sympathie met ons, hy het empathie. Die lesie eindig af, hier so, dit sê, wanneer swemmers verdrink, raak hulle soms so verward, dat hulle sommer met die lewensredder begin stoei. Ja. So hulle raak paniek bevang, hy is bezig om te verdrink. Dan is al beste lewe. Ja, dan kom iemand om hulle te red, ja, ja, en hulle ja. Druk sommer die persoon sy kop onder die water, net om te probeer bo uitkom. Yes. Dan sê dit hier so, dan moet die lewensredder eerst terugtree, en wacht totdat die drenkeling sy of haar bewustheid verloor, voordat hy hulle verder kan help. Yes. En hierdie is ook dieselfde wat hier gebeur het met Elia. Die Here moes hom eers los, dat hy in hierdie depressie val, sodat die Here hom kan nader en hom kan help. En mense sê die Here help, ach, hoekom jy help die Here altyd op 99.9? Dis omdat ons dan eers toelaat vir die Here om ons te help. Dit beteken ook, ons moet nooit moed opgee nie. Dan val al ons self opgemaakte selfregverdiging dalk weg. Yes. En ons kan ons oë op Jesus hou. Ons kom op 'n punt wat sê, niks wat ek kan offer, kan hierdie situasie verander. Yes. En dan besef ons dat die enigste uitweg is Jesus. Alleen, net Jesus kan. Amen, amen. Hieronder by Woensdag vra hulle, watter hoop en vertroosting kan een mens uit die volgende tekstverse put? Ja, ons gaan het nie lees nie, maar ek wil baie graag dit noem, die wat luister en nie die les op PDF vorm het nie, dat julle dit kan neerskryf. So kom weer terug na hierdie gedeelte toe en skryf hierdie volgende tekstverse neer. Dat die vraag is, watter hoop en vertroosting kan een mens uit die volgende tekstverse put? Psalm 34 vers 18. Ek sê weer Psalm 34 vers 18. Dan Matteus 5 vers 1 tot 3, Matteus 5 vers 1 tot 3, Psalm 73 vers 26, Psalm 73 vers 26 en Jesaja 53 vers 4 tot 6. Dis dan Jesaja 53 vers 4 tot 6. Piet, baie dankie, donderdag van 19 Augustus.
Jong, ja, het, het is, het kom hier zo bij, opschriftje is rus, rus en nog meer. Als ik nog niet daar kan uitkom, die ding nog zo ophou spring, right. Net soos in Elias' geval, wat moe gehaard het van weghardloop, ken die Heere elkeen van ons sy weghardloop. Maak nie saak wat het is. Elia was uitgeput, so kom die mens ook tot hulle lichamelike uitputting. Nou, ons hoor baie van mense wat opgeneem word in 'n fasiliteit waar mense is die Engelse woord, hulle crash net, hulle het hierdie hulle brand uit, hulle dinge raak vir hulle te veel, hulle kan dit nie meer hanteer nie, dan moet hulle gaan en hulle moet met iemand gaan praat oor dit wat hulle ondervind en dit wat hulle deurgaan. Baie keer is dit nie 'n sielkundige probleem nie, baie keer is dit net omstandighede om ons wat ons net nie kan hanteer nie, wat te veel raak vir ons. En soos in Elia se geval het hierdie ding om te veel geraak, hy het gesê, Here, ek het nou, en hy kom miskien gedink, Here, ek het nou daar vir u gestaan en wat nou, nou wil hy vrou my doodmaak. Maar, God moet dit onthou, dat dit praat van rus. Nou, God moet kom by 'n punt waar ons bietjie moet stoktyd maak, jy weet, ons moet stok neem van ons omstandighede, ons moet bietjie 'n inventarislys opstel en net sê, hoorie maar, dit is die dinge wat my pla, en dan moet ons daar kan sê, wat kan ek doen om hierdie situasie te verander? En as ons by die antwoord uitkom, dat maak nie saak wat ek doen nie, ek het nie die antwoord nie, dan moet ons hulp kry. Of ons praat met iemand daar oor, een vriend of een professionele persoon, maar die groot ding is, is dat ons hierdie probleme vir die Here gee. Want niks wat ons kom op 'n punt soos Elia wat sê, laat ek liever doodgaan. Maar die Here sê, dit is daar waar ek die naaste aan jou is. Ek het al vroeger genoem dat my ondervinding toe ek in hospitaal was met my operasie, jy het nie ondersteuningsbasis nie. Elia het nie ondersteuningsbasis gehad nie, hy het weggehardloop. Ok, ek kon nie weghardloop, maar in my gedagte was ek alleen. En ek het ander mense om my gesien wat ook alleen is. En dit het my laat besef dat te midde van omstandighede waar ons onsself alleen bevind, ons kan tussen mense wees en ons kan alleen wees. Nee? Ons kan onttrek van sosiale geselskap. En dit is waar die Here ons wil help. En te sê, luister, besef jou situasie. En nou, sê Jesus hierso vir ons, koning sê vir ons 19:5-8, en sy het aan die slaap geraak, en toe hy wakker word, was daar een broodkoek aan sy kop en een, op warm klippe gebak nogal. En dit is, hey, vars, man. En hy kry water, en hy het geet en drink en weer gaan nee. So, die Here voorsien in sy fysiese behoefte, soos ek nou het terecht. Hy het nodig gehad om te rust, yes, om voeding te kry. Hy moet voeding kry. Die Here is beweeg. Ja, so die Here weet precies wat ons nodig het. En soos ek nou terecht gesê, as ons weet iemand het fysiese voedsel nodig, gee dit vir hom. Al sekere dinge wat buiten ons beheer is, en al dinge wat ons fysies kan doen. So as een mens honger het, en ek het dit gister weer gesien, as een mens honger het, my vriend, dan is enige iets wat eetbaar is, aanvaarbaar. So, dit is vir ons uiters belangrik. As ons gaan kyk na die sonneval van Adam en Eva, hulle het in die tuin gesit en die Here het ook steeds in stilte na hulle toe gekom. Ok? Dink jy dan wat 'n warboel moes daai mense se gedagte nie het gewees het nie. En baie mense vandag se gedagte is in 'n warboel. Hulle kan nie dinge selektief sien nie, hulle weet nie wat hulle kan doen nie. En dit is wanneer ons op ons laagst is, soos die swemmer, wanneer ons op ons laagst is, dat die Here die naaste is. En dit is uiters so belangrik, want wat hy gesê het, as ons gaan kyk, 19 hoofstuk, maar die Here sê vir hom, vers 15, gaan terug op jou pad na die woestyn van Damascus, en gaan heen en saaf Hasael
as koning oor Aram. Die Heer het vir hom werk gehad. Tweede werk wat hy gehad, hy moes vir Elisa gaan oplei. Die Heer kyk hier na Elia en sê vir hoorie boeta, jou omstandighede huidiglik is nie jou uiteinde nie. En dit is so belangrik wat ons vir ons mensies daar buiten ook. Ons tekortkominge sien die Heer absoluut raak. As ons besluit om dinge op ons eie te probeer uitsorteer, gaan ons baie seer kry. En as ons bereid is om het vir die Heer te gee, gaan ons oorwinning kry. En die Heer sê hier vir Elia, as ons gaan kyk hier in 2 Konings 1 vers 10, en die lesie sê vir ons fantasties, is dat Elia se lot was nie 'n desperate dood op 'n besembos nie. Nee, nee, nee. Maar 'n vuurwaar rit na die hemel toe. En ek wil vir elke gelowige vandag sê, is dat die Heer het ons ook 'n rit hemel toe beloof. 'N fisiese rit hemel toe beloof, want hy het gesê Johannes 14, ek gaan op julle plek te berei. En as ek gegaan op julle plek te berei, dan kom ek weer om julle te kom haal, sodat julle kan wees vir ek is. So dit maak die saak van ons omstandighede vandag nie. Weet jy dat hierdie aarde is eintlik 'n tentwoning, dit is 'n tydelike plek en laat ons besef dat dit waardeur ons gaan is tydelik. Die Here wil vir ons ewige rus gee. So as die Satan jou verwys na jou verlede, vertel van wat met hom gaan gebeur in die toekoms. Ja, dankie Piet. Ek wil net hierdie vraagje onder by Donderdag lees. Mens, met kracht van bo, moet een mens aanhou en nie opgee nie, ongeacht hoe sleg jy voel. Hoe kan een mens hierdie dinge uit Elia'se verhaal leer? Wel, Piet, soos jy nou terecht gesê het, uitgewys het, en hoe die Bybel ook vir ons sê, hy wil daar staan hem doodgegaan, want hy het nie die pad voor hem toe gesien nie, ja. Vir hom was het net duisternis. Absoluut. Maar as ons die rest van die verhaal lees, sien ons wat God sy uitbestemming vir hom was. Ja. En het was nie die dood nie. Nou, vrijdag, ja. Stof tot nadenken, ja. Twee aanhalings wat vir my so mooi is, wat ek graag wil lees. Die ene is in Heavenly Places, bladsy 120, en die andere is Selected Messages, volume 2, bladsy 242 en 243. Nou, luister gauw hierso. In Heavenly Places, bladsy 120, lees ons soos volg. Omstandighede bly nooit dieselfde nie, en bring gedurig deur veranderings in die geloofspad mee, en dit is die veranderings wat jou of bly of depressief maak. Toch kan hierdie veranderende omstandighede nie Godse houding teenoor ons verander nie. Hy is dieselfde gister, vandag en tot in alle ewigheid. En hy vra dat ons hom en sy liefde onvoorwaardelik sal vertrou. So omdat ek nou voel ek het nie geloof nie, dit verander nie hoe God my sien nie, hoe God oor my voel nie. God kyk homself dan. Ja, hy kyk nie na ons soos ons na onsself kyk. En hy herinner ons dalk, hoorie, soos met Elia se geval, hoorie Elia, jy het nou net so rukkie terug gekeer hierdie onbrikbare geloof gehad. Elia, nou wat nou? En ek dink het belangrik dat die Here vir ons bietjie die bekruk in ons Afrikaanse term kan gebruik om te sê, luister, dis nie dat jy nie geloof het nie, maar pas jy jou geloof toe, is daai vertroue nog steeds daar. En dit is wanneer ons daai introspeksie moet doen, te sê, Here, maar ek kan nie glo dat ek op hierdie punt gekom het van my lewe. En dan sê die Here, ja, maar dis nie dat jy nie geloof het, is net net bietjie vergeet daar. Ja. En dit is wat ons luister, belangrik, ja. Luister na hierdie volgende ene, by Selected Messages volume 2 bladsy 242 243. Hoor wat sê hy so. Hou die oë op Jesus gerig. Gaan gelowig tot hom met stille gebed en sit jou hande in sy sterk hand. Ongeag hoe jy op daardie oomblik voel, gaan dan heen asof elke gebed wat jy gebid het, God se aandag geniet en hanteer sal word deur die een wie se beloftes nooit faal nie. Ja. Verlaat die binnekamer met 'n loflied tot God op jou lippe en in jou hart, selfs al voel jy swaarmoedig en depressief. Sy sê hierso, ek praat van ondervinding as ek sê, ja, die lig sal kom. Jy sal weer vreugde smaak. En die dinge mis, en die digte mis en die donker wolke sal deur Gods genade wegtrek. So kom 'n mens onder die onderdrukkende mag van donker tye uit en betree jy die daghelder lig van God se teenwoordigheid. Is dit nie pragtig nie? Pragtig. Selected Messages volume 2 bladsy 242 en 243. So besprekingspunte, ons het 5 vrae hierso vandag. Ons gaan dadelik so toe gaan. Dit is dikwels baie moeilik, is nou die eerste vraag. Dit is dikwels baie moeilik om iemand met depressie of sielkundige probleme te help.
Wat is een goede strategie wat die kerk kan gebruiken ten einde die depressieleiers beter te bedienen? Nou, ons kerk heet instanties waar mensen wat depressie of zielkundig probleem met geld kan worden, dus die Vista Kliniek. Ja. En die mensen kan gaan zoeken op internet daarna, Vista Kliniek Zuid-Afrika. Daar is zo'n instantie, maar het vraagt wat kan ons als een kerk, als een gemeente doen? Ja. En wat voor mij baie, baie belangrijk is, is om te luisteren. Yeah. Mijn dochter was een keer op baie depressief geweest. Sy wou nie in die kar klim, ons was by mense gewees. Sy wou met niemand praat nie. En die dochter van die huis, die meisie kan dit daar by haar kom sit. Sy het dan nie gevra wat is fout nie. Sy het nie gevra hoekom het, sy het net daar by haar gesit. Ja. En dit is, ons moet net daar wees vir die mense. Yes. Ons hoef nie te probeer help met woorde nie. Ja. Wees net daar vir hulle. Yes. Nee? Ja, Piet, veel belangrijk. Ja, ek wil graag aanskuif, ons tyd het uitgehaard ook. Tweede vraag, ons sikkel dikwels om openhartig en eerlijk teenoor die Here te wees. Lees een bykie dier psalms so en bekyk hoe openhartig en eerlijk hierdie skrywers teenoor die Here was. Ja. Hoe kan ons as een gemeente een atmosfeer van openhartigheid en eerlijkheid aankweek? Ons is so bang vir mekaar, hulle moet toch net nie my sondes weet, ja. Want wat gaan hulle van my dink? Ja. Ons moet besef, ons het mekaar nodig. Maar ja. Kyk wat sê, Jakobus 5 vers 16, dit sê, belei mekaar julle misdade en bid vir mekaar so dat julle gesond kan word. Ons kan nie gesond word as ons nie ons misdade teen mekaar belei. Ons kan besef, ons is allemaal mense, ons is allemaal sondaars nie. Ja. En vir mekaar bid, en dan sê dit die vierige gebed van een geregtvaardigheid, groot kracht. Piet, nummer 3 is ons sê, gebed is dikwels moeilik wanneer een mens met depressie te kampen het. Bespreek die kracht van voorbidding vir diegene wat nie in staat is om vir hulle self te bid nie. Baie belangrik. Baie belangrik. Ons moet vir mekaar bid. Weer eens, ons het ons nou gelees hierso. Ja. Jakobus 5 vers 16, belei mekaar julle misdade en bid vir mekaar so dat julle gesond kan word. Ja. So dit is waar wanneer mense in die donker gat is. Rarig, en ek wil net ook hierdie punt maak. Net omdat een mens depressief is, beteken nie jy is die depressief leier nie. Ja. Daar is mense wat depressie leiers is, maar allemaal het depressie een of ander. Dit is nie te sê, jy is nou een depressie geval nie. Selfs Elia, en ek kan amper sê, selfs Jesus toe op die kruis gaan het, toe daar by Getsemane was, het hy depressie gehad. Dit maak nie dat hy een depressie leier is nie. En ons gaan nou kyk na die volgende vraag, wat so belangrijk is. So, vraag 3 dan, God, gebed is dikwels moeilik, wanneer die depressie, dan vraag bespreek die kracht van voorbidding. Ek het een boek gelees oor engele, en waar dit sê, wat gebeur wanneer jy bid, en wanneer jy vir mekaar bid, hoe die Here se engele dan kom om die bose weg te drywe, wanneer ons vir mekaar bid. Vraag 4, en hierdie ene gaan nou hierdie ding ook aanraak, en sê, hoekom is dit so belangrijk, dat een mens nie jou gemoedstoestand met ware geloof moet verwar nie? Dit sê so, die feit dat jy depressief, mismoedig, angstig en bekommerd voel, beteken nie dat jy gebrek aan geloof in God het nie, of nie op hom vertrou nie. Die emotionele laagtepunt wat jy beleef, is bloot een oomblik van depressie, mismoedigheid, angstigheid en kommer op jou geloofspad. Iets wat allemaal van ons op een of ander tydstip beleef. Dit is van kardinale belang dat ons in tye soos die moet uitreik na in geloof. Hoe moeilik dit ook al mag voel, hoe leer een mens om dit te doen? Hoe leer een mens om selfs in die tye te sê, Here, al voel het jy so nie, ek sit my geloof in u. Die enigste manier is om dit te doen. En wanneer ons dit een keer gedoen het, kan ons terugkijk en sê, ek was in die oomblik gewees, ek het God vertrou, en ek Heer het my deurgebring, kyk waar is ek vandag. Amen. Vijfde vraag. Wat er groot hoop kan jy uit die verhaal van die verlamde put, vooral as jy vanweer een sondige levensstijl siek of ongesteld is? Luisteraars en kijkers, ons hoor graag van u, met hierdie vraag, hierdie specifieke vraag, wat ons gaan bespreken, ons wil graag van u hoor. Hier is commentaar gedeelte hieronder, wat u op ons YouTube-blad kan gebruiken, ook op ons Facebook en ons webtuiste. Ons hoor baie graag van u. En weer eens, sluit by ons aan, door die aantekening klopje te druk, en dan die klokkie, daar gaan in kennis gesteld word, dat ons, wanneer ons volgende lesies opzet, ook een duimpje op knopje, dat ons kan sien, dat u van hiervan hou, en die van u wat het moontlik voor is, een financiële bijdrage sal ons ook help om hierdie diens verder te kan vat. Piet, baie, baie dankie vir jou tyd. Weer eens baie dankie aan Konderdek vir hulle bereidwilligheid en hulle goedheid om vir ons lekker kos te bedien. Amen. My karretjie te was en dat ons hier so kan opneem. Amen. Besoek hulle gerus as julle hier so welkom is, hier so by die oud Checkers Centrum. Konderdek, hier aan welkom. Baie goeie diens, kos.
en hulle maak jou kar sommer mooi skoon. Ou Piet, kom ons sluit af met gebed. Sekerlik. Hemelse Vader, baie dankie dat ons kan sien dat al is ons in 'n donker gat, al voel het die so nie, U altyd daar is. Help ons Here asseblief om ons oog op U te hou. Hemelse Vader, want waar anders ter gaan ons rus en vrede kan kry. Ons dankie Vader in Jesus se naam. Amen. Amen. Tot volgende week. God se ryke seën.